Hallo julle, welkom terug. Vandag gaan ek vir julle 'n gedeelte gee van hoe kry ek geloof? Hoe kry 'n mens geloof? Nou geloof kry jy net op een manier. Daar is geen ander manier nie, net een manier. Kom ons kyk wat sê die woord. Hoe kry jy geloof? Romeine 10 vers 17. Geloof kom uit gehoor en gehoor kom deur die woord van God. So hoe kry jy geloof? Deur die woord van God. Jy kan nie bid vir meer geloof nie. Jy kan nie vra vir geloof nie. Geloof kom deur die woord van God. So jy moet hoor om te kan glo. En dan gaan ek nou vir julle lees in Handelinge 14 vanaf vers 7, waar Paulus en Barnabas gegaan het en gepreek het. Ek lees vanaf vers 7. En daar het hulle die evangelie verkondig. Die evangelie, dieselfde evangelie wat ons vandag inglo, het hulle verkondig. En in Lystra het daar 'n man gesit wat magteloos was aan sy voete, krepeel van sy geboorte af. En hy het nooit geloop nie. En hy, luister, die man, hy het geluister terwyl Paulus spreek. Met ander woorde, die man het gehoor terwyl Paulus spreek. En Paulus het die oë op hom gehou, op die man. En toe hy sien dat die man geloof het om gesond te word, hoor, toe die man geloof het om gesond te word, met 'n groot stem het Paulus gesê, staan regop op jou voete. En die man het opgespring en begin rondloop. Hoekom het die man geloop? Want Paulus het die evangelie verkondig. So as ek sê Paulus het die evangelie verkondig, dan beteken dit Paulus moes ook gepraat het van genesing, wat die woord van God sê oor genesing, 1 Petrus 2 vers 24, want deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So hy moes gepreek het oor genesing, want dit is hoe die man geloof ontvang het vir sy genesing. En toe Paulus sien, hierdie man het geloof, wat doen Paulus? Hy sê, staan op en loop. En wat doen hierdie man? Hy reageer. Hy reageer op sy geloof. Hy reageer op sy geloof. Onthou, geloof is 'n aksie. En geloof kom deur gehoor. So, wanneer iemand geloof nodig het vir genesing, wat doen jy? Jy gee vir hom die evangelie wat God se woord sê oor genesing, want die woord is kragtig. Geloof kom deur uit die woord van God. Ek hoop dat elkeen vat hierdie woord vandag ter harte. Geloof kom deur gehoor. Wees geseënd.